Goeiemiddag, baie welkom by hierdie Sondag hoogtepunte op Sondag 2 November 2025. Ek is Klaas Prinsloo, baie welkom by die kanaal. Oktober het omtrent gevlieg en ons het seer gekry Oktober. 20 aanvalle, daar is 1 aanval wat afgeweer is en ons het 1 moord aangeteken. En dan het ons as gevolg van 'n moord 2 jaar terug het ons ook iemand hierdie week of nou in Oktober aan die dood afgestaan. Die volle samevatting vir Oktober sal binnekort beskikbaar wees en dan natuurlik ander materiaal wat ek ook met julle gaan deel binnekort. Die ink was nog nie behoorlik droog gewees op November se almanakbladsy nie, toe is daar klaar 1 moord aangeteken. Ek praat nou van die geval gisteroggend vroeg in die Heilbron distrik, waar die man wat vermoor is en ook sy vrou wat baie seer gemaak is. Sy is op die oomblik hospitaal en dan natuurlik die skamele troos wat ons het is dat die vee alles teruggevind is wat daar mense gesteel is in die proses en dan ook dat daar wel arrestasies was. Uitstekende werk aan Vrystaat Veiligheid. Julle is werklik waar en ek het al baie keer gesê, gesien en gesê, julle is 'n klomp eisters. Ek wil oor 'n paar goeders met julle gesels. En die eerste ding gaan oor veiligheid. Ons leef in 'n tyd wat ons noodwendig in 'n risikosituasie is waar ons ook al is. In winkelsentrum, op die pad, op 'n plaas. Plaasaanvalle is al deel van ons CV. Ons is hier in Suid-Afrika het ons daardie unieke ding wat nie in ander lande in die wêreld voorkom nie, behalwe 'n geval 'n paar maande terug in Australië. Uit die boeke uit, presies dieselfde MO as wat tydens plaasaanvalle in Suid-Afrika gebeur. Nou, ons boet daagliks ons veiligheid in. Somtyds is dit omdat ons 'n kans vat, dit gaan oor traagmanieagtigheid, dit gaan oor, traagmanieagtigheid is die Amerikaanse woord vir complacency. Ons vat 'n kans, of ons is in daardie, gedagte, dat dit sal nie met my gebeur nie. Hierdie area waar ek bly was al in die laaste 10 jaar nog nie 'n plaasaanval nie. Nou, ek het een keer toe vra ek vir iemand, wat is die kanse hier vir 'n aardbewing? Sê daai persoon vir my, die aardkors is stabiel totdat hy onstabiel raak. Nou, jy is veilig tot jy onveilig raak. En jy kan nie sê, omdat daar in die laaste 10 jaar hier nie 'n plaasaanval was nie, dat ek nog steeds gevrywaar is vir die volgende, hopelik 5 jaar, voor daar eers na hierdie area gekyk word en gesê, maar kom ons stap 'n bietjie daarin. Er val 'n paar mense daarin, vat 'n lewe, vat vee, vat eiendom, vat vuurwapens, wat dan weer in ander plaasaanvalle of transito rooftogte gebruik kan word. En dit is alles aspekte waarin ek al voorheen gepraat het. En nee, ek sê nie vir jou, ek sê jou mos, ek het jou mos so gesê nie. Dit gaan oor basiese veiligheid. Dit gaan oor om voortdurend oor jou skouer te kyk, voortdurend jou wapen aan jou te dra. Dit is klein belangrike dingetjies wat groot impak kan hê as ons dit nie bybring nie. Hopelik binne die volgende paar dae, week of so, sal ek weer 'n veiligheidsvideo uitbring. Ek het met iemand gepraat, ek gaan sy materiaal gebruik met sy toestemming. Hy's 'n veiligheidskenner en waar hy 'n kenner is ek op daardie punt wat ek gaan nie my eie logiese afleidings gebruik uit 'n plaasaanval en wat daar fout gegaan het en wat opgetel is in daai plaasaanval nie. Dit is regte, egte veiligheidsinformasie deur 'n kenner. So binnekort bring ek dit vir julle. Tweede ding, die veelbesproke moord op Judy van Heerden in Frankfurt het 'n paar dinge wakker gemaak. Ek het kortliks daar gepraat in die week, ek het 'n videoetjie uitgestuur. En al wat ek vir jou wil sê vandag is, word wakker. As hulle wil moor, sal hulle moor. En nou het hulle al hulle barbaarsheid geskuif na die stede toe, waar hulle 'n vrou in haar huis aangeval het,
haar vasgebind het met koperdraad, haar vermoor het, verwrig het met draad. Jy raak bejaard, jy besef jy is onderskoot en jy beweeg weg van die plaas af. Dan kom jy in die dorp, dan word jy daar ook aangeval. So ons is nêrens meer veilig nie. En soos Dawie een keer vir my gesê het, ons moet daardie kop skuif, moet ons aanneem. Ons moet veiligheid begin leef as 'n leefstyl, of as 'n beoefen, as 'n leefstyl beoefen. Anders gaan ons aan die kortste end trek. 'n Bejaarde man vat die reg in eie hande, hy verdedig homself, hy verdedig binne die raamwerk van die wet, verdedig hy sy eiendom homself, en hy word van moord aangekla. En hy is later op borgstof vrygelaat, maar terwyl hy in die tronk sit, is daar weer 'n poging op 'n inbraak op sy plek. Nou in die laaste, uit hoeveel keer as hy nou al sy huis nou al aangeval. Nou die feit dat die man wat homself verdedig het, nou van moord aangekla word, stuur die verkeerde boodskap uit na die buitekant toe. Breek maar in. As jy raak geskiet word en jy oorleef, sal jy okay wees. Ons gaan jou nie vervolg omdat jy ingebreek het nie. Ons gaan die ou vervolg wat sy eiendom beskerm. Waar trek mens die lyn en wat is reg en verkeerd en wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie? Waar is die blok waarin ons polisiedienste moet beweeg? Nie dat hulle altyd beskikbaar is nie. Jy het 'n beter kans om 'n privaat sekuriteitsfirma te kontak as jy aangeval word. Iemand het een keer gesê, in dieselfde geval iemand gesê, moenie die polisie bel nie. Want dit het al hoeveel keer gebeur dat waar ons eiendom probeer beskerm, draai die reg net so om en ons sit aan die verkeerde kant van die reg. Ons is die mense wat vervolg word. Die ander ouens wat die misdaad gepleeg het, kom skotvry. Dit is 'n bietjie van 'n paradoks, maar ja. Dit is nie veronderstel is hoe dit veronderstel is om te werk, maar dit is wat in Suid-Afrika gebeur. Dis hoekom ek sê ons leef in 'n risikotyd. Jy is altyd onderskoot. Jy kan nie sê dit gaan nie met my gebeur nie. Hierdie ding het ek gekry van iemand af wat ek ken in Kanada. En dis hoogtyd dat ons begin luister en kyk na hierdie goeders. Nou dit is een van die goeders, as jy reg geluister het en jy het reg gekyk en jy het aandag geskenk, sal jy gehoor het, daar word gepraat van digitale identiteit. Nou hierdie ding wat ek gekry het is nou ongelukkig in Engels, maar dit sê, an Indian speaker has claimed that India's digital ID rollout was a trial run for what global leaders now want to implement across the West. According to him, cash was made illegal, digitalization was forced, and 70% of the economy crashed as a result. He warns that what happened in India is part of the Great Reset and urges people to pay attention before similar systems take hold elsewhere. As daar al ooit 'n tyd was vir die mensdom om wakker te word, dan is dit nou. Nou hier is 'n paar goeders hierse wat mense kan uittrek en dit gaan oor beheer. As die ekonomie tot 'n val gaan kom, dan gee dit die leiers die geleentheid om in beheer te wees. Jy gaan nie kan koop nie, want voordat jy gaan koop, moet jy eers daardie digitale identiteit aanvaar. En saam met daai digitale identiteit kom daar goeders waarvan ons in Openbaring lees. En ek sê nou vir jou, sonder om doekies om te draai, as jy nog nie agtergekom het dat hierdie wêreld is besig om deur Openbaring te hardloop nie,
dan moet jy baie vinnig wakker word, want anders gaan jy gevang word met jou oogies toe. Dinge gebeur rondom ons aanvaar dit. Ek vat my foon en ek betaal. E-wallet. Dit is 'n handige ding om te hê. Ek kan basies enigiets met my foon doen. Ek kan rekeninge betaal met my foon. Ons is klaar digitaal. Maar hoe ver gaan dit vorentoe of aangaan, voordat ons regtig op pad punt kom wat ons kan sê, weet julle wat, ons, 'n bietjie van 'n probleem. En dan is dit dalk te laat, om uit die probleem uit te kom, en jou vryheid te kan terugwen. Dit was die 4de ding. Die 5de ding, is iets wat onder ons neuse gebeur, en ons aanvaar dit. 'n 3-jarige kind maak vir homself 'n speletjie oop op 'n selfoon, op 'n smartfoon, en hy gaan self aan. Hy snap daai speletjie net so. Maar daai selfde 3-jarige kind het nog nie in die modder gespeel nie. Hy het nog nie 'n stokkie in die grond ingedruk en mure uitgehaal en net vir die snaaksigheid, nee, omdat niemand hom nog gesê het, hoor jy, moet nie die mure eet nie. Dat hy net vir die snaaksigheid is, ja, okay, kom ons eet die goeders. En so is ons besig om die natuurlike in te boet ten opsigte van wat beskikbaar is vir ons in tegnologie. Nou, daar is 'n groot leemte vir alle onder ons stadsjapies. Gelukkig het ek die geleentheid gehad om vroeg wakker te word en myself te begin toerus, myself te begin opvoed, myself te begin inlig oor sekere goeders. Maar die basiese stadsjapie het 'n leemte in sekere kundigheid wat plaasjapies al aanleer van pinkvoet tyd af. Vat my boetie. Hy het, van hy in Doeke was, het hy Zulu geleer. Op universiteit het hy vir die professor gesê, nee, dit is wat hier gesê moet word. So, hy het 'n baie goeie verstaan van Zulu, omdat hy van kindsbeen af opgevoed is. Ons skiet nie meer ketties nie. Jy kry net nie meer raasrek nie. Ons kinders was het ons met 'n ketty om die nek geloop. Ons kalf voor die hele bladie plaas vol. Ek het nou nog merke waar ek deur bosluise gebyt is. Toe was ek 'n chokker gewees, of 'n jong laaitjie van so 11, 12 jaar oud. Maar seker goed soos maak vuur. Vind jou pad. Skiet. Hoe om op die radio in jou pa se bakkie te praat. Daai tipe van goeders skiet tekort onder ons jeug. En baie van ons, en dan sê ek net vir jou, is dit nie net die jeug in die stad nie, maar dit is ook die jeug op die platteland, want daar is 'n selfoon op die platteland ook, so hy kan maklik sit en speel gehou game en die wêreld gaan by hom verby. Hy het nie 'n idee waar hy is op die oomblik nie. Hoe ver tussen die skool en die huis is nie, want hy sit op sy foon. En dan sit hy nie in jiggle-jaggle met die navigasie toestel wat op jou foon is nie. Nee, hy speel 'n game of hy is op een of ander sosiale media. Nou, baie van julle ken hom. Martin Zulu Potgieter het 'n inisiatief aan die gang gesit om hierdie leemte aan te spreek. Ek dink daar is baie ouens wat al gedink het aan die gedagte, maar hy het na vore getree en hy kyk na 'n 2 dae basiese opleidingsgeleentheid in die bos en gaan aanvanklik oor sulke aspekte handel soos wildopsporing, spooridentifikasie, habitat. Nou wat hy bedoel by habitat, hy het die goeders vir my aangestuur, weet ek nie of dit gaan oor die dier se habitat en of dit gaan om jou eie skuiling te kan bou, wat natuurlik 'n baie belangrike ding is. Spoorsny, basiese oorlewing, hoe maak jy water in die bos, radioprosedure,
plaasveiligheid. So die plaasjappies kan ook iets daar in die bos gaan leer. Hy kan gaan leer hoe om veilig te wees in sy eie ouerhuis. 'n paar belangrike aspekte wat onontbeerlik is om in die agterkop te hê in ons huidige situasie. Dit gee ons jeug weer 'n kans om bekwam te wees. Dit gee vir hulle 'n kans om weer by die veld of die primitiewe, die basiese goeders, die instink te konnekteer en dan sodoende dan weer uit daai tegnologiese omgewing uit te kom en te weet wat gaan jou toe doen staan as jy skielik in 'n noodsituasie is. Ek sit vir julle sy nommer op die skerm, dan kan julle hom self kontak vir besonderhede. Nou ek het gewik en geweeg oor hierdie ene, maar ek het besluit om net so vir oulaas net weer bietjie te kyk, want ons nog nie baie reën gehad nie en die brandseisoen is nie aangeskuif nie of verleng nie. So as ons kyk na vandag se weerkaart, daar's 'n klomp gevaarlike toestande hier in Gauteng, is dit redelik warm. Daar in die verre noordweste, daar in Limpopo en dan natuurlik veilige areas, lae risiko areas. Daar in die verre Wes-Transvaal, Vryburg, Mafeking, daai kant toe, en dan die Laagveld, redelik daarso is dit baie matig. En dan natuurlik die gevaarlike toestande daar in die Weskus half van die Springbok, wat is die Kalahari Gemsbokpark af onder tot daar amper daar by Kaapstad en 'n paar groen kolle daar teen die kus af. Kom ons kyk hoe lyk dit môre. Hoe lyk die prentjies 'n bietjie anderster. Daai kolle daarse wat gevaarlik was, is nou uiters gevaarlike omstandighede met meer matige omstandighede en veiliger omstandighede in die noordoostelike helfte van die land. Daar in die Laagveld ook weer lekker groen, blou toestande daarso, baie goeie toestande en ek glo daar sal ook daarom 'n paar spatsels wees daarso, maar die Noord-Kaap natuurlik is besig om te brand. Hy's ongelooflik warm, ongelooflik droog en die kanse vir veldbrande is wel daarso. En Dinsdag het daardie toestande so 'n bietjie verswak, daardie uiters gevaarlike toestande het nou gevaarlike toestande geword, behalwe daar rondom die Aar, tussen die Aar en ek dink dit sal seker omtrent daar by Douglas wees, verder onder toe Beaufort Wes en aan 'n groot gedeelte van die Noord-Kaap daarso aan die weste kant wat ook daardie rooi kol het. Die res van die land matig en redelik veilig, relatief veilig vir hierdie tyd van die jaar. So wees in elk geval veilig, moenie per ongeluk 'n brand begin nie. En as daar 'n brand aan die gang is of 'n brand begin woed, kry hulp dat daardie brande betyds geblus kan word. Ek gaan vir julle 'n kort videoetjie wys. Ek het voorverlede week het ek al gepraat oor die onderhoud tussen Johan Allers en Johan Kloppers. Hy is uiteindelik uit en ek gaan vir julle die inleiding van daardie video gaan ek vir julle hier so op die skerm sit met permissie. Baie dankie Johan Allers. Gaan kyk gerus na sy kanaal, Alles Afrikaans. Ek sal dit in die kommentarieblok sit en julle sal ook sien op die inleiding van daardie onderhoud wat hulle gehad het, is daar ook dan die kanaal se naam, Alles Afrikaans. Johan Allers, ou Suid-Afrikaner, bly nou in Amsterdam en hy is besig om baie goeie werk vir ons mense te doen. So gaan en gaan ondersteun hom ook asseblief. A lady from 81 years old. It's horrific. My guest is Johan Kloppers. He's a former police officer with over 30 years of experience in the investigation of crime and over 10 years of experience in trauma counseling. Since 2017, Johan has worked on over 320 farm attacks, murders, cases. That's about 40 cases every year. That's between 3 to 4 cases every month, which means that for the past 8 years, Johan, you've dealt with family victims, the victims of farm attacks, inclusive farm murders, every single week.
Die video gee vir julle 'n redelike idee van die werk wat, nie redelik, gee vir julle baie goeie idee van die werk wat Johan Kloppers doen. En hy is 'n man wat, hy's regtig waar, hy's 'n eyster op sy gebied. Hy is iemand wat werklik waar, hy skroom nie om die eerste tree te gee en mense te begin help nie. Selfs met die geval in Frankfurt het hy alreeds sy hulp aangebied en dit is vir hom, is dit 'n passie. As jy die video gekyk het, as jy die video gaan kyk, dan sê jy sien, dit is nie vir hom 'n inkomste of vir hom 'n werk of 'n beroep nie. Dit is vir hom 'n absolute passie. En ek het met hom al kennis gemaak, ek het 'n bietjie met hom gesels, en dit is 'n man wat jy in jou kamp wil hê as jy onder 'n plaasmoord situasie deurgeloop het en jy het 'n geliefde verloor, of dit kom op daai punt waar die arrestasies gemaak is en jy moet deur daai hofproses gaan. Dit is ongelooflik, die werk wat hy vir ons mense doen. So, hier langs die kant is daar 'n plakkertjie, die gewone plakkertjie, gaan kyk daarso. As jy vir jou hand kan bless met 'n paar rand, hy werk absoluut op donasies, en dit gee vir hom weer die geleentheid om werk te gaan doen vir ons mense, en ons mense te help deur prosesse, ons mense te help met seer, verwarring, bitterheid, om ons net weer die geleentheid te gee, of die voorsprong te kan gee, om net weer te kan mens maak, kan mens wees, althans. As jy kan help, ons waardeer dit. Nog 'n eyster wat hulp nodig het, en hy het nie net een projek nie, dis nie net om voer te gaan aflaai by boere wat swaar kry nie. Hy is ook aktief besig om mense te help wat werklik waar in nood verkeer, die woord uit te kry, die boodskap uit te kry, die volle verhaal en die ware verhaal uit te kry oor mense wat regtig in die knyp is, mense wat regtig hulp nodig het. So, die projek wat hy, een van die projekte wat hy dryf op die stadium is om die voer pille, die voer pellets te maak en te gaan aflewer by boere wat swaar kry in die Noord-Kaap. Al daar by Sutherland, daarom gaan dit verskriklik swaar. Daar is basies nie grasie in daardie veld nie. So, nou verlede week is daar weer 'n klomp bale wat oorgebly het van op plase van verlede jaar, wat nou op pad is om te prosesseer in pellets in, en dan gaan hulle daai goeders dan weer verskaf aan die boere in die Noord-Kaap waar dit swaar gaan. Asseblief, daar is die bankbesonderhede op die skerm, as jy 'n paar randjies kan help, as jy net so R100 kan gee, as 'n paar ouens R100 kan gee, as 10 ouens R100 kan gee, is dit klaar 1000. As 20 ouens R100 kan gee, is dit klaar 2000. So kan ons aangaan, elke bietjie help. Kom ek sê vir jou, as jy 'n glas vat en jy gooi 3 druppels in hom, dan is daar klaar water in. As jy nog 3 druppels in gooi, eventually as jy aangehou 3 druppels, dan is 'n glas naderhand vol, en dan kan jy daai water kan jy gebruik, net soos wat jy wil. Maar, as ons vir Chris van Billjon help met 'n paar rand, dan kan hy weer uitgaan en 'n paar ander ouens gaan help. En dit is nie die enigste projek waarmee hy besig is. Hy is besig om baie goeie en sterk liefdadigheidswerk te doen, om mense te help, om mense wat in die knyp is, te promoveer, daardie situasies te promoveer, sodat daar hulp kan kom. Ek dink byvoorbeeld aan daardie jong mamma wat 'n nierversaking gehad het. Hulle is probeer om haar nou op 'n behoorlike hospitaal te kry. En dan natuurlik, die boere wat swaar trek, kry nie net voer nie. Daar word vir hulle so 'n bietjie ietsie gekoop om saam te vat, so 'n bietjie kos, want dit gaan regtig swaar. Daar's 'n hele klomp mense wat in die laaste paar maande hulle hekke toegemaak het, daar in die Noord-Kaap. Kan nie meer nie, droogte is te erg. Nou, ons weet, daar's baie redes vir daardie droogtes. Dis nie net reën wat net wegbly nie. Dis nie net 'n droogte nie, terwyl in die res van die land sopnat is nie. Daar's ander goeders aan die werk. En so ons staan eintlik verplig om ons mense te help daar buitekant. Asseblief. Baie dankie. En ons is nou nog nie klaar met Chris van Billjon en bring hoop nie. Die 15de November ry Boksburg Toyota saam Noord-Kaap toe. Daardie voerpellets wat gemaak word, moet uitgedeel word, en Boksburg Toyota het ingewillig om uit te gaan en te gaan help. As jy wil saamgaan, ek het voorheen gesê, ek sal uitvind wat die details is,
baie dit in elk geval vrylik beskikbaar gestel, dit is op sosiale media. As jy wil saamgaan, kom met jou eie vervoer, bring voer, skenk voer, of maak 'n donasie. So daar het jy 3 opsies. Bring voer, ek dink jy moet 'n leebakkie daar aankom nie. Ek wil nie so 'n persoon wees nie. Skenk voer, maak 'n donasie. Hier langs my, bankdetails, asseblief. Help die mense, dat ons ander mense daar in die Noord-Kaap waar het moeilik gaan, kan help. En dan natuurlik die promosie vir Boerhart, en uit die T-hemde met die Witkruismonument se nuwe logo uit, kom daar 'n bietjie geld in vir die Witkruismonument. Ek dink daai T-hemde is R250, baie hoë kwaliteit, hy trek nie skeef nie. Die logo wat opgedruk is ook van baie hoë gehalte. Boerhart op die agterkant en dan natuurlik Witkruismonument voor op jou bors. Of as jy anderster wil wees, die 4-kleur ontwerp ook met Boerhart agterop, en dan as jy die 4-kleur trots op jou bors wil dra, hierdie hempie gaan jou ook seker, ek dink R250 kos. Ek is nie seker nie. Skakel vir Tersia 062-250-6590. As sy nie onmiddellik optel nie, los vir haar 'n boodskapie op WhatsApp. Sy sal wel terugkom na jou toe. Sy is soms bietjie besig deur die dag. Sy werk hard, maar sy is bereid om jou te help en jou T-hempie wat jy bestel by haar so gou as moontlik by jou uit te kry. Ondersteun haar. Dit gaan vir 'n goeie doel. Nou, dit is al wat van my kant af is vir hierdie Sondag. Hierdie laaste week was besig geweest, die week wat kom gaan ook maar weer besig wees. Ek sal later vir julle deel wat daar aangegaan het, wat aangaan volgende week. En dan net laastens, as jy daar buitekant beweeg, ons het gepraat oor veiligheid. Moenie probeer om op die voorblad van die koerant te kom nie. Dit gaan net jou naam wees, nie jou foto nie. Jy gaan nie 'n medalje kry omdat jy jou lewe gewaag het uit trakmanieagtigheid uit, nalatigheid. Wees veilig daar buitekant, check jou 6 en loop in die genade en die seën van die Vader. Mooi week vir julle.